Goeiemôre geliefdes, ons kom aan die einde van hierdie week se oordeenkings van om 'n wêreld in beroering te bring. En daar is 'n wêreld wat nie in beroering is nie. En dis waar God regeer en ons lees iets kosbaar daarvan in Openbaring 4. Vandag staan ons stil by Openbaring 4 vers 1 tot 6. Hierna het ek Johannes in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is. En die stem soos die geluid van 'n trompet wat ek die eerste keer met my hoor praat het, het gesê, kom op hierheen en ek sal jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die gees meegevoer. Ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos opaal en karnieool. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone en op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hulle het wit klere aangehad en op hulle koppe was daar goue krones. Daar het weerligstrale, drenings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 vakkels helder gebrand. Dit is die 7 geeste van God. Voor die troon was dit soos 'n spieelgladde see, helder soos kristal. Wanneer God vir Johannes wys van die wêreld wat kom, van God se wêreld wat kom, dan is een van die uitstaande kenmerke dat voor die voete van God is daar hierdie spieelgladde see. Daar is nie 'n beroering voor God nie. 'n Pragtige, wonderlike uitbeelding en simboliek van hoe magtig hy is. Hoe alles kalm is voor hom. Maar ons kom agter, dit is nie alles so kalm en siekies in hierdie nuwe wêreld nie. Want in die eerste plek lees ons, daar was weerligstrale, drenings en donderslae wat van die troon af gekom het. Dit is simbole van krag, simbole van mag, simbole van God se almag. En dan lees ons ook later, jy kan self gaan lees, wanneer God dan daar op die troon sit, dan kom die gerubs en die vier lewende wesens en die ouderlinge en hulle bars uit in jubellede, liedere wat sê heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige is Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. En hulle jubel en juig oor hom in vers 11 deur te sê, Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag en die te ontvang omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Hierdie is liedere wat gesing word. Nie deur een of twee mensies wat lus is vir lofprysing vandag nie. Maar deur die hemelse skare wat wil eer bring aan God. En die hemel is in beroering oor God. Soos Tessalonika in beroering geraak het oor Christus, toe Paulus dit verkondig het. So in die wêreld wat kom, gaan die hemel, gaan die nuwe wêreld altyd in beroering wees oor God, sy grootheid, sy almag, sy redding, sy liefde, sy regverdigheid, waarvan ons almal deel gaan hê. Ons wêreld kan nogal in beroering kom wanneer 'n stadion jubel en juig, wanneer die bokke die wêreldbeker wen. En ons kan so opgesweep raak by verskillende geleenthede, wanneer kunstenaars optree, wanneer 'n bekende prediker preek, wanneer daar goeie sport gespeel word. Maar dit beteken nie die wêreld, jou wêreld is in beroering nie. Maar wanneer ek en jy saam met die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die troon van God kan buig, dan kom daar 'n hemelse beroering. In die toekoms ja, maar ook hier en nou vandag. Die wêreld is in beroering oor allerlei sinnelose goed. Kom ons roep die liggaam van Christus op, om te midde van al hierdie beroeringe, voor hierdie God te buig,
en 'n ander beroering te begin. Een wat vol hoop en 'n redding en vrede en lewe is. Mag beroering 'n kenmerk wees van jou en jou geliefdes se lewe. Shalom.